Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dit is ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. Kom ons bid saam. Here, waar ons nou uit die skrif uit gaan lees en die prediking gaan volg, vra ons met opregte harte, Here, dat U Heilige Gees die skrif ons sal kom oopbreek en ons sal kom voed met die brood van ewige lewe. Ons vra, Here, dat die Gees saam met ons sal gaan wanneer ons die kerkgebou verlaat, binne ons verhoudings in, binne in die samelewing in, dat die beginsels waar ons vanmôre gesels sal deel word van ons karakter, deel word van ons volgelingskap van U, Here. Maar soos ons nou net gesing het en bely het, is U die skepper en ons U skepsels. Is U die Vader en ons U kinders. Kom spreek, Here, U dienaars luister. Amen. Nou, liewe gemeente, ons skriflesing, soos ek vanmôre vir u gesê het, kom weer uit Spreuke 31, verse 10 tot 31. En ek wil net vinnig die tema vir u neerlê vanoggend. Ons praat vanoggend oor vrou van God. Dit klink redelijk eenvoudig genoeg, maar soos ek verlede sonder vir gesê, daar is gemengde emoties in my hart, want ek kan net een ding verkeerd sê en dan verloor ek jou. En daarom wil ek vanmorgen vir by my sisters pleit, asseblief, bear with me, wees my genadig. Op die einde van die dag gaan het nie, en hierdie is kern, oor wat Julian se opinie is, oor die vrou se rol en die vrou se roeping en die vrou se identiteit, in die Here nie, dis nie my opinie nie, en dit is wat ek graag vanmorgen wil vermy. Ek wil nie hê ons moet die uitstap, en dan moet man en vrou eindelijk verder met mekaar beklei of stry of so, maar die dominee het gesê, dan mis julle die punt. Ek wil graag hê ons moet op 'n plek kom, broer en sister, waar ons vir mekaar in die oog kan kyk en sê, maar die woord van God sê, die woord van God het 'n boodskap vir ons vrouens vanmorgen, die woord van God vra sekere dinge van julle, en julle gaan dit sien in die tekste wat ons na gaan kyk. So kom ons kyk na Spreuke 31, soos ek vir gesê het, 'n vrou word hierin uitgebeeld, die ideale vrou word hierin uitgebeeld, en ek wil net hier ook hê, jy moet voel as jong dame, of as vrou wat nou al redelijk die lewe geloop het nie, dat jy voel, maar hierdie ideale kan niemand nakom nie, en daarom voel ek skuldig, of daarom voel ek my, hierdie mas wat eintlik vir my voorgehou word, is onmoontlik om by uit te kom. Wie kan soos hierdie vrou wees? Want nie almal van ons het dieselfde roeping nie, nie almal van ons het dieselfde gawes, of persoonlikheid, of talente nie. En ek wil nie vanmorgen jy moet voel, hierdie ideaal word vir jou voorgehou, so dat jy kan sleg voel oor jouself nie. Dit gaan nou oor, dat ek wil jy moet sien, wat beginsels en ideale word in die skrif vir jou voorgehou, as vrou, om na te streef, in jou alledaagse lewenswandel, saam met God. So vers 10 sê vir ons, 'n knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Dis dadelik, Bybel, baie anti-vrou. Nee, julle sien dit. Nee. Die Bybel en baie tekste sal julle sien, begin deur om vir man te sê, 'n knap vrou. As jy 'n goeie vrou in jou sy het, is dit jou kosbaarste besitting. Besitting. Is die kosbaarste verhouding wat jy kan betree, wanneer jy in verhouding staan met 'n vrou wat die Here lief het, in verhouding staan met 'n vrou wat die Here ken, en 'n vrou wat die Here vrees. Julle gaan dit nou sien. So, 'n knap vrou, sê die Bybel vir my en vir jou, is baie kosbaar. So, dames, ek wil vanmorgen vir jy sê, dit is die eerste ideaal. Ek is dan nou vir jouself af te vraag, nou maar, wat is 'n knap vrou? Hoe lyk 'n knap vrou? Hoe kwalificeer ek dan nou hierdie term in my eie lewe? Wat beteken dit om 'n knap vrou te wees? Want ek wil graag meer werd wees as edelstene. Ek wil graag waarde toevoeg tot my gesin. Ek wil waarde toevoeg in my werksplek. Ek wil waarde toevoeg in my kinders se lewe. En in die breër samelewing. So, hoe lyk sy? En dan antwoord die skrywer dit vir ons. Deur te sê haar man steen op haar en pluk die vrugte van haar werk. En sy bring vir hom net voordeel, nie nadeel nie.
haar hele leven lang. Sy maak wol en vlas by mekaar en geniet het om dit te verwerk. Sy is soos die handelsskepe, sy bring die kos van ver af in. Sy staan op as het nog nacht is en maak kos vir haar huisgesin en ook haar slavinne kry hulle deel. Sy oorweeg die waarde van een stuk grond en koop dit, sy sit het onder wingerd en maak geld met geld wat sy self verdien het. Sy pak die werk aan met kracht, haar hande staan vir niks verkeerd nie, sy stel vast of die wins goed is, haar lamp bly heel nacht brand. Sy werk met die spinwiel, haar hande bly besig met die weefstoel, sy het een oop hand vir die armes, en sy is vergewig teenoor die behoeftiges. Sy is gerus oor haar huisgesin as het sneeuw, hulle dra allemaal warm kleren, sy maak self vir haar dekens en sy dra kleren van linne en wol. Haar man is wel bekend by die stadspoort, waar hy saam met die leiers beraadslaag. Sy maak kleren en verkoop dit, sy lever gordels aan die handelaars. Alles aan haar spreek van een sterk en edel persoonlikheid, sy ken geen kommer oor die toekomst nie. En as sy praat, is dit met wysheid, en as sy leiding gee, is dit met liefde. Sy hou goeie toesig oor haar huishouding, lei is sy nie. Haar kinders prys haar en haar man bewonder haar, daar is baie knap vrouwens, maar jy oortref hulle allemaal. Vers 30, uiterlijke skoonheid hou nie, en een mooi voorkomst is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien een vrou om geprys te word. Geef haar wat daartoe kom vir alles wat sy doen, en laat haar werk haar roem wees in die stadspoorte. Nou hierin wil ek net vir u wys, in die 83 vertaling hoe dit vertaal word, want die vraag is, hierdie is die motief van die vrou. So ek wil vanoggend, hey, ons net 'n tree teruggee en nie kyk na alles wat hierdie vrou bereik en kyk na alles wat aan die ander kant van die is gelyk kan staan en sê sy gee kos vir haar huisgesin, sy maak klere en verkoop dit, sy het selfs 'n wingerd op die land wat sy werk en bewerk en verkoop dit. So hierdie vrou is 'n entrepreneur, hierdie vrou sien waarde en geleenthede raak en dan doen sy iets omtrent dit. Sy, soos my ouma gesê het, sy sit nie op haar hande nie, sy werk. Maar wat is haar motief? Hoekom doen sy wat sy doen? Wat drijf haar om te sorg vir haar huisgesin? Wat drijf haar om te sorg vir haar man en vrou? Man en kinders, wat drijf haar om die vrou te wees wat hierin beskryf word? En ons kry dit in vers 30. Nou, ek wil net die ou vertaling vir julle lees, want is nader aan die Hebreeus. En dit sê, die bevalligheid is bedrog en die skoonheid is nietigheid. Hoor nou, een vrou wat die Here vrees moet geprys word. Net is wat die Hebreeus sê. Die Hebreeus sê letterlik, een vrou wat die Here vrees. So een God vreesende vrou is een vrou wat deur die wereld geprys moet word, of deur die kerk, of deur haar man geprys moet word. Nou is my volgende vraag aan u, hoe lyk dit? Wat beteken dit? Want ons lewe in 'n wêreld wat God vir jou uitbeeld in 'n sekere manier, en die taalgebruik wat ek en jy leer en hoor, is om God eindelijk te versag, makkeliker toegankelijk te maak, sodat ek met meer vrymoedigheid na God toe gaan. As die kerk vir mense sê, jy moet God vrees, is die narratief dat mense gaan waai. Mense wil nie so God aanbid nie. Mense wil nie in so 'n verhouding staan nie. En ek denk, dis hoekom ons een moraliteitskwestie het in ons samenleving, hoekom mense doen soos wat hulle wil, want ons het hierdie element van ons godsdienst het ons verloor. Want ons het ingekoop in die narratief, dat ons met God versag. Ons met die skerpunte van die evangelie moet ons afstomp. En ek wil julle 'n voorbeeld gee. Hoe ons oor God praat, julle sal onthou, ek het verlede Sondag het vir julle gesê, hoe ons oor God praat is ongelooflik belangrik. Hoe praat die kerk en die wêreld oor hierdie God wat ek en jou aanbid? En ek gaan nou vir julle 'n videoetjie wys en dan wil ek hê ons moet daarna in gesprek tree daarmee om jou af te vra, is dit 'n wêreld of 'n kerk wat God vrees? Al dan nie. So Eliana, sal jy vir my opsit asseblief. God as jou skepper, vader en moeder. God is ons groot skepper. Ons moeder en vader aan wie ons eindelijk behoort. En ons het ons kinders behoort, dis eerstens aan God. Ons skepper, ons vader, ons moeder. Kom tot rus by God. Jou skepper, jou vader, jou moeder, God.
Ek kan nie met 'n dogmatiese konstruk soos hy moes betaal met sy lewe om God tevrede te stel oor die sonde. Daarmee sukkel ek persoonlik. Ek kan dink hoe sukkel mense wat nie teoloog is nie. Die soetkinders, soos ons altyd, ons was so trots op ons Afrikaner kinders wat so soet en so inskikkelijk is. Dit sê kinders nie wat nie vir hulle self dink nie. Hoekom verhef ons die huwelik in ons debatte, op ons agendas by synode vergaderings? Is daar nie ander sake wat belangriker is? So, hoekom het dit die status? En ek het die vermoede, ons kan dit nie antwoord nie, omdat ons self nie lekker weet nie. Ons kan en mag nie hierdie teks gebruik om te sê, daar sien julle nou swart op wit, vrouens mag nie in die gemeente preek nie. Hoe moet ons nou die evangelie gaan ontdek agter hierdie wrede, uitsluitende tekste? Kom, ek gooi dit na jy as gemeente toe. Wat het vir jou uitgestaan? Wat hoor julle? Ag nie, op point. As julle nie saam gestel, nie, ek maar gesels my, wat in die video het vir julle uitgestaan? Ek het baie tyd. Nik. Oké. Okay. Ja, so Nik sê, wat vir my uitstaan is, en hoe dit voorkom, is dat die woord van God aangeval word, dat die woord hou van ons een bepaalde beeld van God voor, vader, en nou voeg ons moeder by, om het bykie sachter te maak. Die Bijbel hou vir my en vir jou die realiteit voor, dat Jesus Christus gaan sterven aan die kruis, om God tevrede te stel, en een prof in ons kerkelike kringe sê, maar sy worstel daarmee. En die feminisme argumenteer dat as ons God belei as vader en hy stuur sy seun kruis toe, dan sê ons eindelijk, God is 'n kindermishandelaar. Want God wil dit vir sy kind. En hulle worstel daarmee. En laaste paar het julle gehoor oor die status van die huwelik. Hoekom gee ons vir dit hierdie status in die samelewing? Hoekom praat ons so baie daaroor? Hoekom verhef ons die huwelik? En wat het ons verlede Sondag gesê, is die huwelik? Is die hoeksteen van 'n stabiele samelewing. So hoekom verhef ons die huwelik in ons debatte, in ons gesprekke, want ons glo dit is die hoeksteen van 'n stabiele samelewing. Soos PC verlede Sondag gesê het, as die vyand wil wrijving inbring in die wêreld, en hoef hy net 'n wig in te dryf tussen man en vrou, dan gaan al die ander sektore in ons samelewing gaan onder druk wees en gaan spanning ervaar, want daar is spanning tussen man en vrou. En hoe lyk die samelewing rondom my en vir jou? Is verhouding tussen man en vrou gesond? Nee. Daar is spanning. Daar is 'n wig tussen man en vrou. Maar sê die formulier verder, die vyand probeer 'n wig indryf tussen man en vrou, en so ook tussen hulle en hulle God. Tussen hulle en hulle God. Woordeskat, wat ons gebruik om oor God te praat, is kardinaal belangrik. Kardinaal belangrik. God die vader, God die moeder. Daar is 'n ander video wat ek graag vir julle sal wys verder in die reeks, waar daar 'n gemeente is in Amerika, 'n studentegemeente, wat praat oor God as the great queer one, wat God uitbeeld as a drag queen, ensovoorts. Wat mense belei oor God is rarig profound. Dit het ongelooflike invloed op wat ek en jy glo in ons alledaagse lewe. Dankie Nik. So die woord van God, vraag is, wat sy rol speel het in my in jou lewe? Wat nog? Daar is 'n bepaalde woord wat gebruik was aan die einde, in die laaste vrou se beskrywing van sekere tekste in die Bybel uit 1 Korintiërs 14 en spesifiek uit Timoteus uit, ons praat in teologie oor die swygswoord, nee, dat 'n vrou mag nie praat in die erediens nie, sy moet haar plek ken, sy mag nie preek en autoriteit uitoefen oor 'n man nie, dat dit is wrede tekste, wreed, uitsluitend. Ons het 'n reeks behandel toe ek 'n student was wat gesê het, en as julle onthou nou die politieke wêreld praat oor gender neutral pronouns, nee, neutrale voornaamwoorde wat ons gebruik. So Disney bijvoorbeeld het nou onlangs gesê, hulle gaan nie meer by hulle byeenkomste mense aanmoedig en sê, welkom ladies and gentlemen, boys and girls, hulle gaan nie sê, welcome everyone.
In Engeland lei hulle nou die polisie op om nie meer te sê ladies and gentlemen nie, hulle mag het nie meer sê nie, hulle moet gender neutral pronouns gebruik. So hulle praat oor jy, welkom allemaal. En dit is op toepassing van die skrif ook. Ons het een vrou se boek hanteer wat gesê het, as ek doop, moet ek nie doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees nie, want het is uitsluitend. Ek moet eerder sê, ek doop jou in die naam van een skepper, een liefhebber en een vriend. In Engels, the creator, a lover and a friend. Gender neutral. En dan die argument kom uit, God is gees, nie? So God is nie man of vrou nie, God is gees, so God kan nie aan een bepaalde geslag gekoppel word, is hoe die argument lei. Nou my vraag is die samenleving, en soos wat julle hoor, sekere mense redeneer, spreek dit iets uit van ons Godvreesenheid? Sê dit dat die kerk op een plek is waar ons God vrees? Want wat beteken dit, om God te vrees? En hierin wil ek graag vir julle so 'n paar tekste gee. Die eerste ene wil ek graag vir julle lees uit Titus 2 vers 3 tot 5. En hier is baie belangrik. So Titus 2 vers 3 sê net so moet jy ook vir die ouer vrouwe sê, hulle gedrag moet die wees van mense wat 'n heilige lewe lei. Hulle moet nie kwaad praat of aan drank verslaaf wees nie en hulle moet goeie raad kan gee. So dat hulle die jonger vrouwens kan leer om liefdevol teenoor hulle mans en kinders te wees, verstandig en kuis, goeie huisvrouwens, onderdanig aan hulle mans, want dan sal die woord van God nie in diskrediet kom nie. Hoor julle die implikasie? Die implikasie is, as ons nie hierdie bepaalde standaarde of beginsels en so aan nakom nie, wat kom in diskrediet? Dit is precies wat Nick gesê het, uit dit wat ons geluister het in die video nou, die woord van God, word dan nou onder vergrootglas geplaas. Nou ek sê nie, ons moet bang wees daarvoor nie, Inteendeel, ek moedig dit aan, maar ons moet ook eerlijk wees oor wat hierdie boek sê, en wat die dokument vir my en vir jou voorhou. Mense kan in die wereld sê, hulle hou nie daarvan nie, dit is hulle volle reg en keuse om te sê, ons hou nie van die boodskap van die Bybel nie. Maar ons as kerk moet versigtig wees om die boodskap te begin verander, sodat dit die wereld kan akkommodeer. Want ek wil eerlijk vir jy sê, maak jy saak hoe jy die doelpale skuif nie, mense wat 'n probleem gaan hê met die kerk, gaan altyd 'n probleem hê met die kerk. Mense wat 'n probleem gaan hê met die boodskap van die evangelie, gaan altyd 'n probleem hê met die boodskap van die evangelie. Maak nie saak hoe jy dit probeer verander en manipuleer nie. Die woord van God moenie in diskrediet kom op grond van my en jou gedrag teenoor mekaar nie. Nou kom ons delf gou 'n bietjie in hierdie in. Net so moet jy ook vir die ouer vroue sê, hulle gedrag moet die wees van mense wat 'n heilige lewe lei. Hulle moet nie kwaad praat of aan drank verslaaf wees nie, en hulle moet goeie raad kan gee, sodat hulle die jonger vrouens kan leer, om liefdevol teenoor hulle mans en kinders te wees. Nou in die Grieks is hierdie twee woorde, in Grieks is dit philandrous, wat beteken liefhebber van jou man, en dan philetechnus, wat beteken liefhebber van kinders. En ons, weer eens, my vraag aan julle is, as ons kyk na die wereld rondom ons, en julle debat van pro-choice en pro-life en abortie en al die type goed, is ons wereld, ons westerse wereld, pro-lewe? Sou ons onsself kategoriseer as kinderliefhebbers? Heg ons samelewing hoë waarde aan die lewe van 'n kind? Heg vrouens in die samelewing 'n hoë waarde aan moederskap? Aan die voorreg om 'n kind te kan hê, aan die voorreg om 'n ma te kan wees, of word daar vir die wereld gesê en vir jong vrouens gesê, dat jou primêre identiteit en vervulling lê in jou beroep eendag? Nie in moederskap nie. Nie in die invloed wat jy kan uitoefen in jou huisgesin nie. Dit lê in jou beroep. Statistiek gewys, en hier is vir my baie belangrik, en ek wil dit regtig vir julle jong dames sê, statistiek gewys uit die sielkundige wêreld sê hulle, dat terwyl julle jonk is, terwyl dames jonk is en so aan, dan streef hulle na 'n edel beroep, en hulle wil graag in die werksplek 'n verskil maak. En dan kom hulle op 'n bepaalde stadium in hulle lewe waar hulle 30 of in hulle 30's ingaan en dan het hulle nog nie kinders nie. En dan begin hulle self afvra, maar hoekom het niemand nog ooit met my gepraat oor die feit dat ek het daar kan oorweeg om 'n ma te word nie? Want die wêreld het nie die hele tyd vir my gesê, jy vind identiteit in wat jy doen. In wat jy doen. Liefhebber van jou man en liefhebber van jou kinders. Verstandig en kuis, en dan kom ons by die wonderlike tekst, goeie huisvrouens. Wat beteken dit? Is 'n goeie huisvrou een wat net by die huis moet bly en
mag nie werk nie, volgens Spreuke 31? Nee. As jy die Griekse woord gaan vertaal vir goeie huisvrou, dan sê dit letterlik een wat haar huis regeer. Een wat haar huis in stand hou. Een wat haar huis versorg. Een wat haar huis beskerm. Een huisvrou is nie 'n neerhalende term in die Bybelse context om te sê, jy het geen waarde nie. Jy het geen plek in die samelewing nie. Dit is nooit die Christelike belydenis gewees nie. Inteendeel, ek wil het regtig vir u vra, in watter type samelewings geniet vrouens die meeste vryheid? Heiliglik in die wêreld. Is dit waar die kerk prominent is, of waar die kerk afwesig is? Is waar die kerk prominent is. So dit is nie so, dat die kerk een bepaalde neerhalende siening het op ons sisters nie. Inteendeel, nog altyd het die Bybel die status van vrou opgetel. Het die status van vrou verhef. Die volle evangelie van Jesus gekruisig en Jesus opgestaan uit die doodheid, is deur vrouens vir die eerste keer aan die wêreld verkondig. Die langste gesprek in die Nuwe Testament is opgeteken en is 'n gesprek tussen Jesus en wie? Die Samaritaanse vrou. Die Bybel, dames, sisters, wil ek hele met hoor, is nie teen julle nie en pro man nie. Die Bybel is pro God. Dit is God se storie. Dit gaan oor hom en hoe hy die samelewing wil struktureer, want hy het dit tog geskep. So die kern hierin wat ek wil hele met 'n bietjie oor gaan dink in die week is: wat is dit waarna toe julle strewe as jong dames? Wat is dit wat vir jou daai grootste betekenis of waarde in jou lewe gaan toevoeg? Is dit as jy 'n bepaalde beroep het waarin jy baie geld maak en waarin jy ryk is of waarin jy bepaalde vreugde ervaar of dink julle dames is in julle wat maas is met die dames help om te sê vind jy dalk meer vreugde as jy ninne by die huis kom en jou kind is bly om jou te sien en hardloop in jou arms in en jy kan vir jou kind sorg. Jy kan tyd saam met jou kind spandeer en saam met jou man. Ons samelewing, ons westerse samelewing, lyk vir my, my opinie, nie pro kind nie. Ek wil volgende sonder vir julle so paar goed op die bord wys, waar daar restaurante gemaak word in die westerse wêreld, reg oor Europa, Amerika en Kanada, waar hulle kindervrye areas het. Kindervrye restaurante, kindervrye eetplek, kindervrye koffiehuis, kindervrye flieks, waar toe mense kan gaan sonder kinders. En dan natuurlik abortiese statistiek is verskriklik. Hoeveel kinders 'n jaar geaborteer word. Dit is belangrik dat julle as dames daaroor dink. Dit is belangrik as julle as dames in gesprek tree met hierdie tipe goed en ons ouer dames, ons senior vrouens, is belangrik dat julle hierdie bepaalde gedrag oordra na die jonger generasie toe. Het is belangrik dat jylle vir hulle een voorbeeld stel in dit. En hier is baie belangrik, ek wil nie hê jylle moet net heel die vinger swaai en sê, maar jy moet, dit is waar, jy moet. Maar jylle het een skitterende geleentheid om vir jong dames oor te dra, hoekom? Hoekom is hierdie so belangrik? Hoekom is dit belangrik om jou man lief te hê? Hoekom is dit belangrik om kinders lief te hê? Hoekom is dit belangrik om 'n sagte gesindheid te hê teenoor mense rondom jou, teenoor behoeftiges en armes en hoekom is dit veel belangrik om jou huis te prioritiseer? Ek wil hele my bykie daar gaan dink. Liana, jy kan vir my aangaan na 1 Timoteus 5 toe, asseblief. En ek wil vir julle twee tekste gee uit 1 Timoteus 5 uit. En ek wil afsluit met hierdie twee tekste. Die eerste ene is vir ons dames weer, en dan die tweede ene gaan oor ons mans. 1 Timoteus 5 vers 14. Die ding val heel tyd af. Sê die volgende, ek wil dan hê dat die jong weduwees moet trou, kinders baar, hulle huise regeer en die teepratery geen aanleiding gee om kwaad te spreek nie. Hierdie is 'n interessante teks wat Paulus en Timoteus praat oor weduwees spesifiek. Nou wat sê hy vir jong weduwees? Verhef hy dalk die status van die huwelik deur vir hulle te sê, ek wil graag hê as jy 'n jong weduwee is, trou weer. Ek wil graag hê as jy 'n jong weduwees wat weer getrou het, hê kinders, regeer in jou huisgesin. Sorg vir hulle. So wat 'n waarde heg die apostel aan die huwelik? Wat 'n waarde word geheg deur die apostel aan moederskap en aan jou rol as vrou in jou huisgesin? Die verhouding wat net jy kan hê met mense rondom jou. Want mans, ons weet, ons verhoudings met kinders lyk anders as die van vrouens. Ons weet ons verhouding
met die samenleving en hoe ons in gesprek tree met verskillende goed, lyk anders as vrouens. Vrouens, toe ek hierdie navorsing gedoen het, toe is as die een kommentaar wat vir my vrek interessant was, wat 10 jaar terug het die preek uitgekom en die dominee sê toe vir sy gemeente, groot gemeente, dat beteken hierdie vrouens moet by die huis bly en beteken het dat hulle moet sorg vir hulle kinders primêr en daai tipe goed en toe sê hy, ja. Nou sê hy, ek weet dadelik wat gaan mense sê, maar ons bly in 'n samelewing waar ons nie dieselfde lewensstandaard kan handhaaf wat ons voorouers gehandhaaf het met een salaris nie, man en vrou moet beide werk en toe sê hy, kry vir jou ander huis. Hê familie, wees gelukkig. En ek wil dit aan die ore dra, nie om vir jou te sê, dis iets wat jy moet doen nie. Hoor my baie mooi, ek wil hê julle moet daaroor gaan dink. Binne in ons huidige samelewing, hoe kleer ons ons verhoudings in? Is dit oké vir ons om net by die huis te kom, of my kinders sien my net as ek laat aand by die huis is, en dan sê ek vir hulle nag, en dan morgenoggend laai ek hulle by die skool af, en dan sien hulle my weer as hulle by die huis kom. Is dit verhouding? En onthou, ek gaan met die mans ook praat, maar dames, ek wil vir julle vra, is dit vir julle goed genoeg? Is dit vir jou die ideaal? Dis hoe ek het wil hê, dis hoe ek het wil inkleer. Of prioritiseer ons werk, en dis my dieper vraag, werk en my identiteit as 'n werkende vrou, bo my identiteit as 'n liefhebber van my man, en 'n liefhebber van my kinders. Wil jy met daar gaan dink? Mans, 1 Timoteus 5 vers 8, sê Paulus die volgende, as iemand nie vir sy eie mense en veral nie vir sy eie huisgesin sorg nie, het hy die geloof verloon en is hy slegter as 'n ongelowige. So gaan hard. So, dames, ek wil regtig vir julle sê, wanneer ons by die mans kom, gaan ek baie hard met hulle ook gesels, nie ek nie, die Bybel, want hierdie is 'n kardinale beginsel. Mans se primêre roeping, en hierdie is belangrik, want ons vat dit terug na Efesiërs 5 toe, nee, Efesiërs 5, 21 sê, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig, wees diensbaar teenoor mekaar, en dan sê in Grieks letterlik staan daar, vrouens soos teenoor julle mans, soos teenoor die Here. Daar is nie 'n werkwoord in daai sin nie, so wees onderdanig teenoor julle mans, soos teenoor God. Nou wat is Jesus vir sy gesin? Wat is Jesus vir die kerk? Jesus vir die kerk is die verlosser, en in die Grieks praat hulle van redder, met ander woorde, wat vrouens graag na hinker, volgens die skrif, nie volgens Julia nie, volgens die skrif is 'n man, wat vir haar sal sorg, 'n man wat vir haar sekuriteit sal gee, 'n man wat vir haar stabiliteit gee. En ek praat baie met Jasmine hier oor om vir haar te vra, watter eienskappe vind sy aantreklik? In ons 6 jaar wat ek en sy nou al 'n pad saamstap, is hierdie 'n beginsel wat heeltyd na vore kom. Dis 'n Bybelse beginsel. As ek nie in staat is om veral vir my huisgesin te sorg nie, dan sê Paulus, ek is slegter af as 'n ongelowige en ek het die geloof verloon. Mans, broers, ek wil hê julle moet hoor, jy is Christus vir jou gesin. Dit is wat jy weerspieël. Jy is die hoof van jou huis vir 'n rede, maar hoe lyk daai hoofskap? Hoe lyk daai leierskap wat jy in jou huis handhaaf? Is selfopofferende liefde. Jy moet bereid wees om jou vrou en kinders se belange bo jou eie te dra. Jy moet bereid wees om jou vrou te dien. Met ander woorde, die vraag wat ons eintlik vir mekaar moet afvra, is mans, dit wat vir jou vrou vreugde gaan verskaf, dit wat vir jou kinders vreugde gaan verskaf en vir hulle goed gaan wees, dit is jou hoogste prioriteit. Dit is wat jy dien. Maar hoeveel van ons in ons verhoudings en ons huwelike dien myself, my belange, my agenda, en my vrou moet maar net inval daarby. Of andersom, my man moet maar net inval daarby. Die vrou se gesindheid, hierdie is belangrik, teenoor haar man is soos die gemeente se gesindheid teenoor die Here. En wat doen die gemeente teenoor die Here? Ons gehoorsaam hom. Ons is onderdanig teenoor die Here, want anders is hy nie Here nie. So ons buig die knie voor hom. So vrou, die versierings wat jy aantrek en wat vir die Here goed en aanneemlik en reg is, is om onderdanig te wees teenoor julle mans, diensbaar teenoor julle mans. Mans, wat is Christus se verhouding teenoor sy kerk? Hy het gesê, ek het nie gekom sodat julle my dien nie, maar om te
dien. Toe hierdie tekste geskryf is, wil ek vir jou sê, die samenleving het baie anders gelyk as myne en joune vandag. En hiermee sluit ek af volgende. Die tekste waarin hierdie geskryf staan, was vrou letterlik haar man se besitting. Jy was dieselfde werd as my kar, of as 'n stoel, of as iets wat ek besit. Dis waar 'n vrou se status was. Want so as uit 'n wetlike hoogpunt uit kon ek doen met jou wat ek wil. Ek kon jou skei, maar 'n vrou kon jou man skei. So in Johannes 4, wanneer ons lees oor die Samaritaanse vrou, dan sê die Here vir haar, sy was al 5 keer geskei. Wat beteken 5 keer het 'n man haar gelos? Nou kan mense sê, ja, maar wat, hoekom? Dan sal ons iets fout met haar, dat 'n man haar 5 keer gelos het. Dis nie te sê nie. Hoekom is ons so vinnig om die fout by haar te soek? Selle met die vrou wat in oorspel betrap is, hulle stel vir haar lokval om haar te stenig voor die Here, omdat sy in oorspel betrap is, maar waar is die man? Hy het ook gesondig. So kom sy nie daar nie. Dan kom die apostel Paulus in daai konteks in, en dan sê hy vir mans in daai samelewing, soos ek vanmôre vir julle doen, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief het. Want hy kan hulle hande opgesteek het en gesê, wow, Paulus, het jy al my vrou ontmoet? Die altyd saam met haar spandeer, is moeilik. Sê het, maak jy saakie, jy moet haar lief hê. En dan vat hy dit verder om te sê, jy moet haar lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het. Dan, wow, ons weet hoe dit vir Jesus geëindig het. Hy het gesterf vir sy bruid. En dan sê Paulus precies, dit is hoe diep die liefde moet wees wat jy vir jou vrou het. Dat jy sal bereid wees om selfs jou lewe op te offer. So vrouens, ek wil vanmôre weer vir jou vra ter afsluiting. Denk jy die Bybel is teen jou? Denk jy die Bybel probeer jou onderdruk? Nee. Vrou van God is een wat die Here vrees. Wanneer jy die Here vrees, dan verdien jy om geprys te word. Wanneer jy hierdie sagte geaardheid het, wanneer jy 'n edel persoonlikheid het en jy 'n diensbare gesindheid het, dan verdien jy om geprys te word. En mans gaan jou prys. Mans gaan jou lief hê. Mans gaan jou bewonder. Goeie mans. Godvreesende mans. Mans wat na jou sal kyk. So mag julle dit oordra teenoor mekaar en mag ons in hierdie reeks vorentoe ook mekaar aanmoedig om in hierdie liefde voort te leef tot eer van die Here. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, dankie vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons het om saam te kan bid en ook te kan reflekteer op dit wat U vir ons kom doen het, Here. Ek wil graag elke suster vanmôre aan U opdra en vra dat U in hulle lewe sal inbou en dat U in hulle lewe sal werk en sal werksaam wees in hulle harte om die beginsels wat ons vanmôre so bietjie oor gesels het te kan nastreef, maar spesifiek, Here, wanneer dit kom by 'n gesindheid van Godvreesenheid. 'N gesindheid wat ons teenoor U openbaar waarin ons U erken as heilig, Here. As koning van die heelal, as skepper van die heelal en een wat heers oor ons allemaal. Dat ons in daai, wanneer ons na U toe kom, dat ons nie sal kom met 'n gemak of sal kom met 'n bespottende geaardheid nie, maar dat ons sal besef met wie ons te doen het. Here, en mag ons binne in daai verhouding dan nou as man en vrou mekaar dien, mekaar versorg, mekaar oppas en opbou tot eer van U naam. Want wanneer man en vrou hierdie dinge reg kry, Here, dan weerspieël ons iets van U teenoor die wêreld. U liefde, U genade wanneer ons mekaar vergewe. U diensbare hart wanneer ons ook bereid is om ons egpaar en ander se belange bo ons eie te plaas tot eer van U naam. Mag U Heilige Gees ons hierin help. Mag U ons help in ons wil en strewe om die man en vrou te wees wat U graag wil hê ons moet wees. En mag dit ons dryfkrag wees. Mag ons in 'n manier lewe wat vir U goed en aanneemlik is. Ons bid hierdie dinge nie omdat ons het verdien of wat sal kan, Here, maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen.